Okay, môre, hier op hierdie Saterdagoggend, ons maak reg om af te ry Bultfontein toe, bietjie eentjie om te ry, 350 kilos daai kant toe, 350 terug. Ons gaan 'n geskenk aflei vir 'n ander man, maar op pad gaan ons gou hierdie een aflei vir 'n ander kliënt. Ons gaan vandag nog 'n paar produkte promote, so julle gaan half en half dalk bietjie moeg raak vir ons, maar wie weet, dit gaan 'n lekker dag wees. Ons begin 'n nuwe blad, die woordry, die koleblad, dit sal begin live net nou, dan gaan ons live post soos ons aangaan, soos ek vinnige 15 minute video's, dat allemaal net een idee kry van wat aangaan. Dit is een blad waarop ons net gesels, ons gesels berei, alles oor berei en nogmaals berei en weer eens berei. Nou kom ons kyk vir wat dit ons hier sal. Hier het ons nou vandag een reverse flow smoker, firebox, reverse flow, met een cold smoking attachment aan, wat jy kan kaas, wors, enige ding kan doen wat jy wil. Puts as jy wil, maar ek sal nou nie meer saam met my kaas op moeten insit nie. Dan het ons hier so briljante chuckles en briquettes, ons het hulle getoets, ons gaan ons self nou associeer met high flame, genuine, goeie goeders, ek kan met een oop gezicht, en kyk die oop gezicht, kan ek sê, ons het omgehardloop nou die dag, 4 ure, 180, non-stop, op een halve chimney kolen, chuckle, so, goeie goed, daar kom nog ander goeders, ons het vandag al ons cherry en al ons appel en peer en al die rookhoute wie jy kan droom van, kom vandag in. So kom ons praat weer bietjie later, sien julle voor en toe. Daar is hy, Karats Pai, koffietjie, hier gaat ons, op die roadtrip af pad Bultfontein toe. En George, hy is wacht al van, ek moet hier een beetje meer droer sal sien so wel, so ek moet so slik nie so my kerel. Eerst, ek moet hier wanneer laat, die ding is definitief nie gerook nie, so die mense moet kom leer. Myne kies, wat ons het, moet ons daarom nou hierdie grote roker pas gestrap. Jy weet, ons het seker gemaakt, want die goed is het zwaar, mens kan nie kansen vat met dit nie, dit is ons een ordentlijke strap gebruik het, hulle vastgemaak het, so, ons sien uit om vir George te gaan sien na onder, ek seker die man sit al op jete kolen, ons het gewoon een beetje takel en goed is aangevat, hy speciale brikette binnen, wat ons ook in die smokerkie hardloop, hulle speciaal ontwerp vir die smoker, speciaal vir ons gemaakt hier high flame. So dis een concept wat nog eindelijk bekend was nie, of daar buiten is nie. Ons gaan vir julle so bietjie later wys hoe lyk hy brikette en hoe hulle werk in hierdie klein smokerkie. Soos ek sê, dit gaan een ander dag wees, een lang dag wees, een lekker dag wees, maar ons sien vir julle net, ons gaan net nou ook bietjie live podcast doen op ons ander groep wat ons stig, woorde uit die kolle, gaan like dit so lang en laat julle members raak of lede raak of iets doen, druk die knoppe. Ons is op pad daar naartoe, dat ek my eet hierdie drooding volgens met die handpij op beet krijg. Praat later. Hoeveel minuut? Wacht jy nou, ons is die movie al klaar. As hy, en welkom hier so van myself en al die mense hier so. Ons is hier by George in Bultfontein. George, hy vertel vir my, wat het jy aangevang om die ding te red? Yes, ek wil ek vanavond gesê, Jody. Dit is een groot plezier hierdie, en dankie vir braai slaai en lekker lawaai, as dit nog pooitje intussen tyd, baie dankie vir jou George, vir die lekker roker wat ek kon wen, maar ek het, als is een prijs wat ek gekry het, een ochend ek nou wakker word, toe word vir my vertel ek het so'n rokerkie gewen, en ek sê my skik daarvoor, ek sê vir jou baie dankie die al hierdie kilometers, gerei het 700 kilometer om vir my hierdie rokerkie te wen. Nog ons met my ook gerei het in die kar. Ja, lekker deel van het is, hy dink ons rei 700 kilometer van op te bring, ons eindelijk net het opgehaal. Ek het al een kind kunnen. Ons gaan nou die oorkie hier in sit, dat is precies weet hoe werk. Cheers jylle, cheers. Ja, gaat hy. Bang om even die kant af op. Ja, mooi man, mooi. Nou word ons lekker roos. Ja, hier zo. Mooi man. Kijk een boel daar bij Samaritijnen in de Rustenburg. Nou ja, daar het ons om. Wat ons dan ook hier wil doen, ek gaan gewoon hierdie mannen verduidelik hoe werk hierdie contraptie en affaire. Dat is nou de eerste keer hier nou rood. Ja, dat is eerste keer, alright. Dat is eigenlijk baie ontvurig. Ons het ons gereed te krijg. Ons het ons gereed te krijg. Dit is die briquettes vir high flame, en dan het ons een speciale briquette wat high flame maak vir ons, kleiner eniekie, wat op die speciaal vir die ene gebouw is. Gewoonlik vat ons die mandjie en ek pak om so 9 briquette in, en as hy in die gang is, dan laat hy ons met om, maar hierdie vat ons, jy het 24 in gesê, 28 in gesê, so kom ons kyk hoe loop hy. Nou, ons moet ons gaan moet ons hier aan, die te lijker of verre. Kan ons om net daar so
Hy het lekker brand en dan gaat hy. So terwyl hy aan die gang is, hande nog skoon is, wat ek prys hoender, al wat ons gedoen het, ons het die rug gebreek. As jy plat gesit, dan kry jy mooi die regte vorm. Vlerke lê bo, jy het te gat jy hulle te veel maak dat hulle kan brand nie. So hierdie is vleisvry spys. Hy lekker spys, goeie man uit Pretoria weer altyd. Maar dis nou hierdie goeie te lekker. Nou, ons is nie skaam met die vleis vry nie. So basically al wat jy doen, die enige spys gebruik. Spys hom, kryf hom daar so dat hy op die vel gaan lê. En dan, baie belangrik, die binnenkant waar die vleiskant is, wat oop is. Gewoonlik het ons 'n shaker, maar vandag is ons op die handmodel. Shaker het ons uitgedeel vroeër vanoggend daarby. Kevin, hy het 'n ander plan gehad, voordat ons nog kon oorpietjes al weg met ons goede. Hy sê so, wat hom daar so, hy gaan hom so rikkie laat le, dat hy kan, jy gaan sien, hy gaan so half, jy weet hy suiker smelt. Ja, trek hy bietjie in. Trek hy bietjie in en hy kry so lekker tyerigheid hier aan hom. Hy sê, net so dat hy kan gaan. Daai enetjie gaat nou so rikkie vat en dan gaan hy loop, ek dink amper tien is, wie weet, neem om daar kort praat weer net oor ons chakal. Hierdie chakal het ek nou aan het gehardloop 4 ure 180 grade op 'n halwe skoorsteen. Ons gaan omtrent, ek sal jou sê, op die briquettes behoort ons 'n kwart sak te gebruik vir hierdie hele hoender, miskien, selfs nog minder. Die houtskool, baie goed, is ordentlike sizes, klein en groot gemeng, wat lekker is, het laat toe dat die lug lekker kan vloei. Nie te groot gate, anders gaan hy baie warm brand. Jy wil hom bietjie digter hê, laat hy nie so warm brand, dan brand hy langer. Briquettes, ordentlike size briquettes, jy kan hom sien. Dis nie 'n normale briquette daai nie. Baie goeie goed hierdie. Die manne kyk mooi na ons, so ons geniet hulle. En ons gaan nou kyk hoe ernstig, wel, hoe sê hulle, sit jou mond by jou. Hoe werk die story? Woord by die mond op. Sit die hoender by die kole of so iets. Ek is nie lekker seker nie, maar ons gaan hom nou doen. Kom maar klaar, want hierdie manne is dors en ek begin ook nou dors. So, kom ons gaan, vat ons weer net eenetjie verder. Sit die dop by die mond, dan is van die hoender by die mond. Daar is sy, net om. Allee, tjus manne, dankie Josie, dankie baie.